En dis 'n warme en 'n hartlike goeienaand van my kant af aan al julle lekker mense van Klop. Vanaand hier op Kol, laat ons praat. Is dit 'n tyd vir kuns, vir gasvryheid en 'n aksiebeleide film. Ons gaan maak ook 'n draai op Lady Smit by Ilona Februari, wat ons van haar gasthuis daar op die dorp in die Klein Karoo gaan vertel. En dan chat ek later saam met die vervaardiger Benjamin Overmeyer en acteur Gerard Geduld oor die nuwe aksiefilm. Hy gaan die weer moves maak hier, Indemnity. Jy praat ook saam deur vir ons te tweet by @kunswerk praat of jy skryf daar 'n paar goue gedagtes op Kies se Facebookblad. Nou, Donovan Julius is 'n kunstenaar en aktivis op Suurbraak en ook 'n local councillor met 'n groot liefde vir Madiba. Kom ons hoor hoekom. Ek het seker met kuns begin. Ek en my neefie Steven, Stefan soos hom ken, in sy ma se voorkamer. Dit is seker ook nog 'n laitie was so. My tannie Sankie. Sy het my gesê, "Jo, jy en my klonk Steven teken baie mooi so." Sy het ons gepoes, ons moet druk. Maar na tyd het ek vergeet, ek het gedink of gelos en ek het gedink ons gaan nooit kan geld maak uit kuns uit nie. As 'n laitie is ons Dragon Ball Z prentjies op koop vir 50 sent per rand. Dan voel jy mos so kwaai want jy maak 'n penny. My wens het ek gedink, "Nee, maar ek gaan nie so weer kry nie." So ek wens dit ek was dit toe gaan, onderwys gaan studie. Maar ek uitgedrop, hy's terugkom, by Fynbos gaan werk. Ja, ek het baie sleg gevoel. Ek was so skaam in Beres, want in Suurbaak het jy stadig jy mense wat levels klim. So toe het meester maar nou 'n bietjie rugby gespeel, meester daar 'n bietjie confidence teruggekry. En toe sê ek vir my girlfriend Janine, kyk, ek wil eintlik verf, man. Ek wil eintlik teken. Toe sê sy vir my, nou maar doen dit. Ek besluit dat ek wil kuns ernstig beoefen 2015. Toen ons die riots gehad in Suurbraak, toen ons als jeugd opgestaan, want hier niks in Suurbraak is voor onze jeugd. Het was voor mij zwaar om te brand en tronk toe te gaan, want ons moest die paaien toemaken, want niemand wil gehoor hier aan ons. Maar ik denk die beste medium wat we eventueel gewerkt het, was die kunst. Op een of andere dag wil ze niet weer tronk toe gaan die te riot. Ik denk die kunst het mij beter uit laat klippen gee om ons grieven en ons frustraties in toon te stellen. Toen we gaan plakken daar zo in die nieuwe tarief, ik besluit ik ga het nou mijn sec waar ik in blij gaan gebruiken als een kunstgalerij, want dat is mijn eerste roeping, dat is mijn eerste liefde. Die Hendrix is my regterhand. Hy is oor my galerie ran en hy is oor wie ek kan steen maak, nie saak wat nie. Hy is oor al my progressie gesien het van die begin af. En om 'n Suurbaakse galerie te doen in hierdie klein village waar niks gebeur nie, was vir ons 'n challenge. En ons sê ons wil dit graag doen, ons wil ons mense wys ons is die willewerkers, ons kan ons eie baas wees, ons kan dit suksesvol doen, right? En toe ons ons galerie eventueel oopmaak in die sek daar, so ons het die Zing Gallery genoem in ons hokkie. Sjoe, ek dink daai dit was deure oopgemaak het, dit was die determination gewees het, dit het vir mense gewees in Suurbaak dat ons kan dinge doen. Ek dink ons het die rekonisie gekry van ons village af toe mense besef, mense van oorsee af kom om ons galery te sien. En vir my was dit ding van ons met die galery net ran omdat die galery moet suksesvol gaan word, deure moet kan betaal word, ek moet kan betaal word en my huishouding moet uitgesort kan word. En ons het mense gebring in Suurbaak en ons kon die toerisme industrie lift in Suurbaak. So ek wil amper so ver gaan om te sê ek en Dion was rare outjies wat die industrie in Suurbaak aan die loop dat met die toerisme. Maar dis ook wat vir ons importers dat ons vir ons mense 'n toonbeeld kan wees van wat is possible as jy believe. Maar baie besluit het om 'n gesig te verf. Almal hou van landscapes, almal hou van blommetjies en voeltjies en whatever. My idee was, hoe gaan ek my laat uitstaan? En in Suurbraak veral om ons in klein villages, hy ding van as jy 'n gesig kan kwyt teken as jy 'n outjie. Vir my was dit important my outjie te wees in die community se oë. En in Suurbraak as jy artist is, gaan mense vir jou sê jy's lui. Sy wil nie werk nie. Dit was hulle my geteken vir hoe sê ek is fine man. Dit was taaf gewees vir my, maar my pa het in hier my meisie altyd vir my gesê hou jy aan, kap jy aan. Ek weet waarom jy by mekaar is. En die challenge was om gesigte te verf. Ek kan onthou een Madiba wat ek geteken het. Sure, hy was die snaakste Madiba die oor het vir my gewys. Die gesig was heeltemal skeef, maar vir my was dit die kwaaiste Madiba wat ek kon doen op daai moment. Die ideal vir my was om realism te kon doen, right? En realism was vir my so daunting. Ek het letterlik nagte opgebly op YouTube klips gekyk en myself laat study. By een van die dae was dit soveel worth it, want nou kan ek ook saampraat met die groot manne wat realism kan doen. En ek dink ek is my oud sien Suurbraak wat kan kwaai teken, right? Van die plaaslike inwoners was vir my belangrik om ouma Soos, sy is die oudste inwoner in Suurbraak. 95 of 96 is sy, maar sy is die oudste inwoner. En vir my is dit important om, ek as 'n koi, moet kan respect en recognition gee aan my elders, right? So dis important dat ons haar moes doen. En ons die mural van haar gedoen. Ons gaan nie sommer net enige papiertje teken en whatever nie. So dit was vir my important dat dit okay, soms soos 'n monument was vir haar, dat ons hulde blik aan haar kan bring. Een ding wat ons ook wil doen is, dan die painting doen van my ouma, my oupa, maar vir my is dit 'n baie
sensitieve zaak. So, ek kon nog nie by hulle uitkom, want hulle het my goed gemaak. So, vir my is dit ding van, dit moet heeltemal iets anders soos ek hulle gaan veef. Maar die main een wat ek hier gedoen het, was Oma Soos en dan natuurlijk my niggie so klonkie. Everin, wat een pauze gehad wat ek het doen, geskiet het van hom, waar hy gebed doen. So, daar is een pencil skit wat ek vir hom gedoen het, maar hy pies is nou in die kaap. Die projecte om in stans bezig is om die Suurbraak te establish, waar ons fysisch mensen vat of die toeristen kan vat die Suurbraak, want daar elke verskeie huishouding toe, om die aardwerk te gaan zien. Maar die ding, die idee is, so die ouwe kan geld maken. So as jy nou kom daar so en jy wil gou die painting kyk of die muur kyk, dan kan jy ook veel vetkoekie voorzet of jy kan veel kopie moerkoffie voorzet, maar daar moet jy om betaal. Van die ouwe moet een painting kan maken uit jou wat daarom toe kom kyk, right? Dat ek die Madiba piece waarmee ons currently bezig is, Madiba is my grootste rolmodel. Kijk, hy het nou in die politiek ingegaan. Ek is in die aard in die politiek. So vir my is hy ding van, as die man kon rekken, hy was 27 jaar in die tronk, ik was 2 dagen in die tronk. En vir my was die jaarse ding, daar is my, I found, I cornerstone van, ja, jy kan enig iets achieve, maar jy moet ook aan mense... Hy denk van, ek het my meerdere mense liefst op myself het, man. En dan, vir my is hy denk, hoe gaan ons dit doen die aard, right? So, die aard involve ons kinderkies, so, ons doen baie projekte met ons kinderkies saam. Ons werk met grootvaders bos, natuurbewaring saam. Dat ons die natuurbewaring die aard in toon stel, die kinders meer kan vang. So, vir my is hy denk, maar die baard het recht gekry met politiek. Hoe kan ons dit recht gekry met kunst, he? Suurbraak se eie Madiba Daai. Na die advertenties is dit aksie wanneer ek met die vervaardiger Benjamin Overmeyer en akteur Gerard Geduld praat oor indemnity.